Hallo goeie mense van Hartswater, dis Kalk Poseidon net hierso. As jy nie weet wie ek is nie, Google dit. Ek weet nie hoe om te verduidelik nie, maar ek doen 'n show. Ek is 'n stand-up comedian. Ek doen 'n show in Hartswater die 19de Februarie by 18th Avenue. Ek seker julle almal ken vir Michael, is 'n klein dorp, almal ken mekaar, Michael se pub. So, ek dink julle is iewers soos in die hart van Afrika. Water, omtrent hier so. So ek sien julle daar, in Hartswater, 19 Februarie, ek sê R150, jy kry 'n lekker shooter, kies jy inkom, dan gaan ons lekker lang, cool, sien julle daar.